Een klein zaterdag is de beste dag van de week wanneer het reën. En chef Suzanne maakt gevulde pasta skulpe. Want voor die van ons wat nog bij die see met ons voeten uitgeskop leenie, kan ons tenminste daaraan denken omdat jy een skulp eet. Maar hy is niet zo hard zoals die wat jij op die strand vindt. Nee. Die is nou voor mij een baie interessante vorm. Mm. Van waaghaasie. So ek het toe ek laas jaar in Italië was, het ek hierdie type goed gesien. En toe wou ek het vreselijk graag gebruik, maar ek kan nie, want ons kan het nie koop nie. En toe nou dag toe sien ek het in die winkel en toe sukses, hier is nou een goeie idee. Jo. Ja. So, en hy het twee gaten waarin jy goed kan sit. Ja, ons sal die groot ene gebruik. Ek dink die kleintjies het om het miskien in te hou. Ja. So vandag maak ons een spinasie, botterskorsie en ricotta gevulde pasta skulpe. So dit sal sien, ek is hier bezig om spinasie te blancheer. Die term blancheer beteken om vinnig in borrelende soutwater dit vinnig gaar te maak. So dit kook nie vir ure nie. En dan, so, jy verloor nie jou voedingsstoffe nie? Nee, nee. En dan saam met blanchering is dat jy dit in koue water moet sit. So ek het hierdie in die, kom van die ijskas af. Jy kan eintlik ijs ook hier ingooi. En kyk dan, blanchering hou sy kleur. En hier is een groen groente, so, want die groen groente het foliensuur, wat folic acid in Engels is. En hulle moet jy altyd sonder 'n deksel kook. Want dan bly hy groen. Dis hoekom jou bone altyd bruin word. Goed, jullie zullen zien, ik ga hier, ek druk ek baie mooi uit. So, ek gaan hier nou opkerf. En dan saam met ons voedsel is ons ricotta. Je kan het zelf maken of koop. Ik heb het ook al zelf gemaakt. Ek het al self gemaakt. Een bietjie sierleboenskul, parmesankaas, bietjie brandrissie, koriander, butternut. So 60 ml. En dan so 30 ml room. Dus ook omtrent so 60 ml parmesan en omtrent 'n koppie ricotta. En dan bietjie knoffel, natuurlijk, want hier is Italiaans. Ek ruik vir hom hier onder my neus, ja. Nou, so, spinasie, hy verloor nie sy nutriënte as jy hom dan nou so opvrommel nie, nee? Nee, want glad nie. Want hy is nou net vinnig geblancheer. Nee, glad nie. En ek wil al die water uit, want ek weet nie hoeveel spinasie dis gemaak het, en dan word hy waterig, nie. Dit is omdat jy met al die water soos 'n doek uitdruk. So ek gaan hierdie nou opkap en dan gaan ons nou al ons volse goedjies by mekaar sit. Ja. En dan gaan ons nou ons pastas vul. Oké, okay, so hierdie gaan, skie so aan, hierdie gaan baie fyn gesny word. En moet nie worry nie, want al die goed gaan weer loskom. Jy weet. Dit is nie 'n krisis nie. Ja. Goed, so as ons terugkom, gaan ons die bestanddele by mekaar sit van ons ricotta en spinasie, snaakse Italiaanse skulpgevulde pasta. Tot dan. Ons gaan voort met ons heerlike Italiaanse pasta, wat een baie snaakse skulp is, wat chef Suzanne langs die strande van Italië gaan optel het en teruggeloop het, al die pa deur Afrika, ja, om dit hier by ons uit te kry vandag. Die reuke is heerlik, typisch Italiaans. Sy is nie bezig om die plaat skoon te maak hier onder my nie. Hier is knoffel onder die mes, wat sy met sout bezig is om te blancheer. Nee, fijn te maak, te knoes. So ek het bietjie sout by my knoffelblokkies gegooi en ek hou daarvan om vars knoffel te gebruik. Hierdie uit die pakkies uit is baie oorweldig, want dis eintlik nie regte knoffel wat jy daar eet nie. Ja. Goed, en dan hier in is my ricotta, my spinasie wat ek geblancheer het. Vir 'n paar sekondes blancheer mes dit en dan het ek gaar butternut stukkies in. Omtrent so 60 ml. Goed, bietjie parmesankaas, parmigiano. En dan een beetje sierlemoenskul. En hier is natuurlijk zo'n lekker wenk wat ik bij Steins kan in de school geleerd. Je sit die kleef plastiek of enige plastiek sit je boven op die rasper. En dan rasper je om, dan jou rasper niet vuil nie. En je kan al die skul makkelijk afkrijgen tot in jou dit. Zo makkelijk. En voilà. En dit is soos 'n poeier, so dit is niet soos 'n stuk sierlemoen waarin jy byt nie. Ja. So ek is mal om hierdie wenk te gebruik. Goed, en dan kan jy maar nou besluit hoeveel brandrissie jy wil bygooi. Koriander, so deur die bos. Sout. So deur die spinasie. Peper. En dan my room. Jy kan 'n eier ook bygooi. Wat is 'n pasta toch sonder room, hè? Ek sê jou hoor. Dit is nie. So as jy eie bygooi, maak jy hom eers bietjie gaar? Ja, definitief. Eie is baie, julle, ek kan nie dit genoeg sê nie. Mense moet altyd 'n ei gaar maak. Jy is baie passievol. As hy, soos er daar is niks wat jou kos so kan ruïneer, soos 'n rou ei nie.
Regtig. Behalwe daai groen spriet eie, jy kan dit gebruik, maar en in 'n slaai? Ja, 'n slaai, maar dis kom ek sê, dan gebruik jy 'n spriet ei of 'n rooi ei. Maar wit gewone bruin eie wat ons ken, sal ek sê nee. Ek voel skoon skuldig in my professionele nou. Opinie. Vir al die tye wat ek al rou ei my slaai gebruik. Ek is jammer, juffrou. Dis okay, dis okay. Okay, so ek het nou hierdie skulpe in borrelende soutwater gekook totdat hulle omtrent al sag is. Okay. So, hierdie resep is 12 sulke skulpies, so ek skat dit sal omtrent vir 4 mense genoeg wees. Maar as daar 10er seuns by is, dan is dit seker net vir een. Mm. Okay, en dan vul ek nou hierdie oudjies met hierdie vulsel. So. En julle, hoe cute is dit? Kyk, hy maak so mooi oop wat 'n mens nou die afvalsoekie daar kan insit. Ja, hy maak so 'n ou bekkie vir jou. Dit is 'n baie unieke vorm. Ja, en dit is baie oulik. En deesdae is daar nogal interessante Italiaanse delis wat in die stad en in die plekke is. Ja, dis maar ek is seker as jy vir jou supermark vra om dit vir jou te kry, dan sal hulle dit vir jou soek. Ek weet groot supermarkte hou daarvan om dit te doen, veral as jy op die platteland bly. Dan kan hulle doen, maar kyk hierdie ene, hy weet nou nie waar sy bekkie moet wees nie. Hy is bietjie te simmetries daai. Ja, so ek gaan hierdie oudjies vul en dan het ek 'n Napolitana saus wat 'n Italiaanse tomatie saus is daarso. Jy kan een uit 'n botteltjie uitgebruik as jy wil, wat mens kry goeie is op die mark. En ek gaan dit hierso ingooi en dan gaan ek dit bak. Bietjie parmesaan oorgooi en dan kan jy dit bak. Vir so 20 minute, want kyk alles is omtrent gaar. Ja. En dan lyk hulle so. Jo. Nee, daai kaasies. Dan lyk hulle so. As jy wil, kan jy 'n bietjie room ook hier bygooi. Kyk, ek het altyd tyd vir 'n ou roompie. En ja, nee, kyk. En daar's hy. Jo, soos jy sê, as daar tieners in die huis is, dan is dit dalk net tyd genoeg vir een. Ja, as jy ornei in die huis is, dan gaan daar ook genoeg wees vir een. Dit lyk fantasties. Ontsettend dankie. Onthou om na steinskalanderieskool.co.za toe te gaan vir die resep en die stuitige foto's vooraf en na die tyd. Lekker klein Saterdag verder met die reën. Ja.